Tinus van Sail van Agri Gauteng en Albert Luipscher van IDScan gesels vanoggend oor 'n opwindende inisiatief rakende biometriese identiteit. Iets wat glo die toekoms van vee-identifisering gaan verander. So goeiemôre en hartlik welkom aan albei van julle. Goeiemôre Elsa. Tinus, ek dink ek gaan sommer met jou begin deur te vra hoekom het julle na so 'n projek gekyk? Ja, Elsa. Kom ons sê dit so, ons weet veediefstal in Suid-Afrika en as ook die identifiseerbaarheid van diere, veral met siektes waarna ons nou is, is back and claw, is vee-identifisering verskriklik baie belangrik. En dit is hoekom Agri Gauteng in samenwerking met IDScan hierdie projek aangepak het. Gauteng lê in die middel van 4 of 5 provinsies en is die deurgangspunt van vee diefstal vir die onwettige vervoer van vee, gesteelde vee. En hoe kan ons 'n beest onmiddellik identifiseer? Ons weet daar is oormerke, brandmerke, tatoeëring en al daai tipe van identifikasie. Maar hoe gaan dit vir die polisieman op die straat en wat 'n bakkie vrag vol beeste afkeer? Hoe gaan hy onmiddellik kan identifiseer? En toe het ons by IDScan betrokke geraak en is die biometriese identifikasie van beeste. Nou dit is die stelle as die vingerafdruk van 'n mens en sedert 1922 voor dit gebruik die polisie dit vingerafdruk om te identifiseer die identiteit van 'n persoon vas te stel. En die van 'n beeste werk dieselfde. Nou Agri Gauteng is baie betrokke en trots om te kan sê hy is deel van hierdie loodsprogram. En dit saam met IDScan te kan doen. IDScan is al reeds 'n langerik en Albert gaan julle baie mooi vertel wat ons wil doen. En ons wil graag die geleentheid gee vir ons lede in Gauteng om deel te word van hierdie loodsprogram om dit te sien wat die uniekheid daarvan is. So dit is hoekom dit vir ons baie belangrik is, Elsa, om by so iets betrokke te raak, want hier is so baie informele slagplekke in Gauteng waar beeste gesteel word, wat gesteel word, geslag word en indien 'n bees ons pad gekry kan word, kan ons identifiseer waarvan dit kom met back and claw wat nou plaas in KwaZulu-Natal is as bees hier naartoe gebring word, kan ons struis waarvan hy kom, maar dit gaan ek meer vir Albert los. Albert gaan ons vir ons mooi vertel hoekom dit so belangrik is en hoekom dit 'n unieke sisteem of 'n manier gaan wees om 'n beeste kan identifiseer. Welkom ons trek vir Albert in. Hoekom het jy spesifiek na die neus van die bees gekyk vir identifisering of identifikasie? Elsa, oor die jare en dit kom al baie jare. Het die bees die pad saam met die mens geloop in sy ontwikkeling. En as 'n mens nou kyk in reg letterlik prehistoriese data, dan was daar allerlei interessante maniere hoe mense diere geïdentifiseer het om net te kan sê hierdie bees is myne. Interessant genoeg as jy in Europa kyk, ons het vandag 'n enorme klomp verskillende rasse. En aanvanklik is baie van hierdie rasse ontwikkel om anders te lyk, juist sodat twee dorpies langs mekaar 'n konflik kon besleg om te sê, wel as daar 'n swart bees byvoorbeeld by my is, dan is dit seker 'n bees wat van jou af gekom het, om te keer dat daar oorlog uitbreek rondom dit. En so het ons allerhande goed gedoen. Ons het die horings aangepas, ons het brandmerke op diere gesit, ons het oorplaatjies aan diere gesit. Nou kyk ons na die mens en ons moet maar weet, ons is maar een van die diere op hierdie planeet van ons, dan is dit is daar baie ooreenkomste. En ons het die mens altyd geïdentifiseer met 'n ID-kaart. Jy het 'n ID-kaart gehad as jy bank toe gaan om te wys wie jy is, of as die polisieman jou aftrek, dan vra hy jou lisensie en dan weet hy wie jy is. En dit het al moeiliker en moeiliker geraak tot op die punt dat as jy vandag bank toe gaan, dan druk jy jou vinger op 'n plaatjie en hulle kyk wat is jou biometriese identiteit. Want biometriese identiteit is iets wat jy nie aan iemand kan plak nie. Jy het dit. So jy word geïdentifiseer met wie en wat jy werklik is. En dit is dan nou presies wat ons probeer doen het
hier met diere. So ons sit nie iets aan 'n dier om te sê blommetjie is blommetjie nie. Wat ons hier probeer doen is ons gebruik dit wat die dier maak, sy biometriese identiteit, in hierdie geval dan in die neus, en ons gebruik dit om die dier te identifiseer. Klink baie opwindend. Tinus, hoe gaan hierdie projek verloop? Ja, Elsa, ons het sit nou hierdie loodsprogram. Hy is al reeds in 'n redelike ver gevorderde stadium. Ons gaan dit by 30 van ons lede in AgriGauteng gaan ons beesboere. Ek gaan my verstout om te sê, ons het SA Stamboek by ons betrokke gekry, Santom vir versekering en 'n verskeie ander rolspelers het ons betrokke gekry om saam hierdie projek uit te rol. Ons gaan die boere identifiseer en kavalier, want dit gaan oor die naspeurbaarheid nie net van die beestie, maar ook van die vleis op die einde van die dag, wat jy gaan weet waar die vleis vandaan kom. Kom dit uit die gebied uit waar daar miskien back and claw is, want die identiteit van die beest is bekend, waar het hy wat die plaas hy was, wat het die struik hy was, aan wie behoort hy, en jy kry sertifikaat, jy, soos vir die kaart soos wanneer jou lisensie gaan, of vir die voerbeest soos wanneer jou lisensie vir die voertuig kan uitneem. Maar Elsa, ons gaan by 30 boere, ons gaan dit die beeste se foto's neem van hulle neuse, ons gaan dit op die stelsel sit, en dan kan ons die beest identifiseer om te kan sê waarvan af hy gekom het en aan wie behoort hierdie beest. Ons het die veilingskrale vir vleissentraal het ons aan boord wat ons gaan help daarmee en met die uitrol van dit. En indien die projek voltyds is, gaan al AgriGauteng se lede wat deelgeneem het uit hierdie loodsprogram, gaan dan op die systeem en op die stelsel kom en hulle gaan dit gratis by ons kry om hulle beeste te kan beskerm. En ons toe die boere kan baie groot voordele uittrek omrede hulle goeie geskiedenis van hulle beeste gaan hê vir die herverkoop of die verkoop van 'n goeie kwaliteit bil of stoetdiere. Goed, Albert, wat is die moontlike aanwendings van hierdie tegnologie? Elsa, ek dink dit is die belangrike vraag. Dis nie net bloot 'n oulike idee om te sê daar's 'n beest en nou gaan ons sy neus afneem en ons kan sê blommetjie is blommetjie nie. As daar nie 'n waarde vir die boer in sy hand is om dit te doen nie uit die aard van die saak, dan gaan dit nie 'n goeie plan wees nie. Maar miskien sommer vir interessantheid net, dit is redelik ou tegnologie. Dis die eerste keer in 1922 bewys dat die neusafdruk van 'n beest net so uniek is tot 'n dier as wat die vingerafdruk tot die mens is. So vir ons is daar eintlik 'n pad reeds uitgelê om te bepaal hoe gaan ons hierdie prakties maak en hoe gaan ons dit waarde gee vir byvoorbeeld boere. En dit is maar net om te kyk wat die vingerafdruk vir die mens gedoen het. Van die vingerafdruk beskikbaar is en van die vingerafdruk kommersieel gebruik kan word, byvoorbeeld as jy na 'n bank toe gaan, is banke baie meer gemaklik om met jou besigheid te doen, want hulle weet jy is jy. As jy 'n kar by hulle gekoop het en hulle het jou vingerafdruk, dan weet hulle gaan jou weer kan kry as jy nie jou lening betaal het nie. So ons sien 'n redelike klomp aanwendings hiervoor om min of meer op dieselfde beginsel te kan werk. Ons kan sien dat finansieringsinstellings na 'n bees sal kyk wanneer 'n neusafdruk van so 'n bees beskikbaar is en sê wel, hierdie bees het nou, as dit nou 'n motor sou gewees het, 'n NE nommer of 'n WIN nommer, ons kan hierdie bees weer kry. As hy byvoorbeeld by 'n veilingskraal verkoop word, dan sal ons kan gaan kyk, is hierdie bees nie dalk 'n bees wat nie verkoop mag sou geword het nie, of in die geval van wanneer die kollateraal opgeroep moet word en iemand kom op die plaas aan om nou die diere te vat, dan sal die diere geïdentifiseer kan word as synde dan nou die diere te wees wat gekoppel is aan byvoorbeeld die materiële verband van die finansiering. In die geval van versekering, as die weerlig nou 'n bees geslaan het en die bees lê daar, dan sê jy met sekerheid kan bepaal of dit inderdaad die versekerde bees is wat nou dood is. En soos Tinus dan ook genoem het wat die polisie betref, ons het met die polisie nou al redelik 'n paar gesprekke hier rondom gehad. En iemand het een keer dit gesê, julle praat ons taal, ons verstaan vingerafdrukke, is maklik om 'n neusafdruk te verstaan, is baie moeiliker
om met die politie te praat wanneer jy praat oor veegoed soos brandmerke en sulke goed wat al onbekend sou wees. So daar's baie aanwendings en ons kan sien dat hierdie 'n stukkie van die legkaart is wat die totale identiteit van die dier mooi kan saamvat. Dit beteken nie daar gaan nie oor plaatjies of enige van die ander identifisering wees nie. Ons sien dat die neusafdruk net daardie 'n stukkie van die legkaart was wat kort sodat die totale legkaart van totale vee-identiteit hier reggestel kan word. Nou, ek is baie bang dat die tyd ons gaan inhaal, want dit is stadig maar seker besig om ons in te haal. So ek wil baie graag gou uitkom by die demonstrasie hiervan. En dan, miskien is daar nog tyd vir 'n paar vrae. So, Albert, as ek reg kan onthou, gaan jy hierdie demonstrasie vir ons basies wys. Dis reg. Elsa, dis nie net 'n demonstrasie nie, dit is soos dit werklik gaan werk. Ongelukkig is dit, kan ek dit nou net nie op die selfoon doen nie, maar dit sal 'n selfoon toepassing wees wat jy kan aflaai op jou foon. En ek het nou hier 'n klompie diere reeds so gaan opsit. As jy, ek wil net die regte skerm hier oopmaak, as jy op die plaas sou gegaan het, dan sou jy hierdie volgende diere gaan afneem het op jou selfoon toepassing. Jy sou dan, wanneer jy na die diere toe gaan, daar so is nou 15 diere, elkeen van hierdie diere het 5 neuse wat ons afgeneem het, en dis met 'n gewone selfoon geneem, soos wat jy 'n gewone foto sou neem, 5 neuse van elke dier. Nou, Elsa, as ek nou vir jou die volgende skerm kan wys, dan kan jy nou kies, tussen A tot N, kies vir jou enige letter daar, maar moet nie vir my sê wat jou letter is nie, onthou nie die syfer teenoor, want dit is nou die file waaruit die foto gaan kom, dis nie dieselfde foto soos wat ek net nou gewys het nie, maar dis 'n foto van dieselfde neus. Het jy 'n letter vir jou gekies daar? Ek het. En onthou dan nou net die nommer wat teenoor hom staan. As jy dan nou die selfoon applikasie sou oopmaak, ons werk nou hier met die wonder van tegnologie. Ja nee, kyk daarvan of jy my niks te vertel nie. Dan is dit die skerm wat gaan opkom op jou foon en jy sê nou ek wil identifiseer, so jy het nou die dier afgeneem. Wat was die letter wat jy gekies het? E. Goed. Dan sit hom daar op, daar kan jy sien, daar is sulke klein druppeltjies, dis twee druppeltjies wat nou op die neus was, en was dit 933 wat jy gekies het? Dit is korrek. Daar wys hy vir jou 933 is geïdentifiseer, hy het hom gedoen op 308 punte van identifikasie, hy sê dis 'n confident match, hy sit die foto wat jy nou geneem het langs aan, en hierdie blou puntjies wat hy hier vir jou wys wat is die punte van ooreenkoms. En sou jy byvoorbeeld nou nodig gehad het om hof toe te gaan om te bewys dat die dier wat gesteel was werklik joune is, dan sou jy hierdie dokument kon wys en met absolute sekerheid kon bepaal dat hierdie dier wel myne is. Dit is ongelooflik om te sien dat tegnologie so 'n groot verskil kan maak, Albert. Tinus, net kortliks, wat hoop julle om hiermee te bereik? Elsa, ja, dit maak my baie opgewonde. Ons wil graag soos ek in die begin gesê het, veediefstal, siektes soos back and claw wat ons heidaglik mee sit in KwaZulu-Natal, en ons het verlede jaar in Limpopo gehad. Diere wat uit 'n besmette gebied uitkom, kan dan onmiddellik geïdentifiseer word, want die polisman of die veearts gaan die applikasie van die selfoon scan op die beeste neus as daar net 'n waantjie vol beeste deur 'n padblokkade ry. Hy gaan onmiddellik weet, daai bees kom uit 'n besmette gebied uit. Hierdie bees is 'n gesteelde bees. En dan, as daar net by 'n slagpale byvoorbeeld, vir algemeen mense op daarbe 'n bees se kop gekry word en die neus is daar, en hulle scan daai neus van die bees, dan gaan hulle weet, is dit 'n gesteelde bees wat by 'n slagpale geslag is? Waarvanaf het die bees gekom? Het hy aan Piet of aan Piet behoort of aan Paul behoort? So ons gaan die veediefstal baie makliker maak, of die identifisering van gesteelde bees op die paaie makliker maak by
en stoediere, sê nou maar by die verseker, 'n bil wat 8 miljoen of wat ook al kost, ons sien, dit is nou algemeen die prys, die weerlig slaan vir Kaspaas dood, en hoe gaan ons vir die versekering bepaal, dat het wel Kaspaas is wat doodgeslaan is, ok, daar is al die ander belangrike maniere identifikasie, maar onmiddellik weet ons, dis Kaspaas, want ons kan identificeer en die versekering kan het uitbetaal. So ek is baie opgewonde dat dit 'n baie groot rol gaan speel in die oplossing van veediefstal en veesiektes in die land. Ons is saam met julle opgewonde. Ek wil graag hê dat Albert net vir ons vinnig moet sê, want daar is minder as 'n minuut oor. Waar en hoe kan boere hierdie self in toepassing bekom? Dankie Elsa. Ons is op hierdie stadium in die proeffase van so volgende week se kant af gaan die proef applikasie beskikbaar wees. Hy kan afgelaai word vanaf die verskillende selfoonplatforms. En ons gaan nou met die AgriGauteng projek om uitloop vir die volgende 2 maande wat ons om gaan toets. Maar hierdie applikasie sal beskikbaar wees waarskynlik so teen Augustus, September hierdie jaar vir gewone kommersiële toepassing enige plek in die land deur enige boer. Baie dankie vir julle tyd vanoggend en baie sterkte ook met hierdie projek. Soos ek sê, ons is saam met julle opgewonde en ons hou dit met groot belangstelling dop.